Goedemorgen geliefdes, dit is die, hoeveelste, 1 mei. Ja, ons is op 1 mei vanochtend. Communiste dag. Ons gaan nie communiste dag vier nie. Ons sal die 1 mei in die teenwoordigheid van die Here vier. Hierdie is die dag wat die Here gemaakt het, kom ons wees bly. Goed, kom ons bid saam. Here Jesus, dankie vir die 1 mei 2022. Een dag waarop ons die voorreg het om volgende ons oog op te maak. In genade. En waar soveel ander mense vanoggend in diepe rouw en pyn sit, van welke rede, het ons die voorreg om vanoggend by mekaar te kan wees, in vreugde en in vrede. En ons bid daarom dat u hierdie woord aan ons liggame en ons siel en ons gees sal seën. Ook die wat daarna luister, en Here ook die wat vanoggend in diepe pyn en seer verkeer. Ons bid vir hulle. Ons eer u naam vir die voorreg om nog openlik u naam te kan bely. Sonder swaarde wat oor ons kop hang en koels wat vlyt. En Here, ons besef vanoggend dit is 'n voorreg. Dit is 'n voorreg. En wanneer ons vanoggend na u woord toe gaan, gaan ons kyk na baie spesiale gedeelte, maar wat geweldig konfronterend in ons as Christene se harte gaan wees. Daarom vraag ek dat elkeen van ons hart vrugbare grond sal maak om hierdie saad te ontvang. Sodat hierdie saad wat deur u self gesaai word, kan opskiet, ontkiem, opskiet en groei en veelvoudig vrug dra. Vrug wat ons in ons eie lewens voed en vrug wat ook na 'n heidendom so groot kan uitgaan en hulle kan voed, sodat hulle getrek kan word na die saaier. Die saaier wat tydig en ontydig saai. Hoor ons hart, hoor ons uitroep en wees met ons in hierdie oggend. Amen. Ok. Vanoggend gaan los en vas wees. Ek vra van julle om to bear with me, want vanoggend is beide 'n getuienis wat saamgaan met 'n stuk lering wat ek nog nooit van tevore na gekyk het nie. So julle weet my ooreenkoms met die Here of die Here se ooreenkoms met my is dat ons oor niks anders praat of mag praat wat hy nie in ons eie lewens met ons deurwerk nie. Anders raak dit tweedehands en dit raak 'n mondeling wat die Here met iemand anders deurgewerk het wat jy lewer. En die Here se woord is vars en lewend en kragtig en dit wat in ons elkeen se lewens persoonlik inwerk. So kom ons kyk na 'n gedeelte in Matteus 5 vers 38. Matteus 5 vers 38. Ons weet bergpredikasie begin in Matteus 5 en ons kan op 'n later stadium na die volle bergpredikasie lekker rustig kyk. Maar die bergpredikasie in vele maniere was 'n ontsaglike konfronterende gedeelte vir die skrifgeleerdes van hulle dag. Want in die bergpredikasie het Jesus in 'n hoofstuk of wat soveel weerlegging gedoen van die manier wat hulle die profete en die skrifte uitgelê het aan hulle eie mense. Geweldig baie weerlegging. En wanneer jy na die bergpredikasie kyk, moet jy onthou daar's drie partye betrokke wat sou luister na Jesus. Die een party sou wees, hy's besig om te praat na die wat hom reeds volg, sy disippels. Dit is hy's besig om hulle op te lei om te gaan doen wat hy vir hulle in Matteus 28 sê, gaan na die nasies. Bekeer hulle, doop hulle, leer hulle. Dis wat hy wil hê hulle moet gaan doen, maar om daar te kom moet hy mos nou opleiding gee. So hier is die rabbi van die rabbies besig, rabboni besig om vir hulle te leer. Dis die eerste teikenmark met wie hy praat. Die tweede teikenmark wat daar sal wees indirek is die skare wat agter die disippels staan menende, hulle volg nou al vir Jesus die hele pad wat hy loop en sien wat hy doen en hulle is nuuskierig. Hulle wil hoor. Die lering is indirek vir hulle op twee maniere. Indirek, want Jesus gaan nou hierso staan en lering gee wat konfronterend gaan wees. So, 'n klomp van hulle sal omdraai en huis toe gaan en nie verder volg nie. Want dit wat hulle hoor, hou hulle nie van nie. Maar twee, wanneer die disippels hiervanaf sou gaan, sou sommige van die disippels verder gaan werk onder hulle. Hierdie skare wat hier staan is Jode. So van die disippels sal teruggaan na die Jode toe
en verder met hulle werk, soos wat Jesus hulle geleer het. En dan beteken dit die konfrontatie tussen die manier waar die skrifgeleerdes die skrifte uitgeleer het en geleer het, en nou hoe Jesus het in perspektief sit van hoe het werkelijk is als die waarheid, gaan nou bij hulle moet uitkom. En hulle gaan moet besluit, gaan ons Jesus volg of val ons terug op die ouwe? Okay? En hierdie ding is in ons elkeens lewe waar. Hierdie ding is in ons elkeens lewe waar. Wanneer die Here kom en wanneer die Here woord bring en ek voel ek konfronteer het my hart, het ek altyd die keuse. Gaan ek hoor wat hy sê en gaan ek het doen of gaan ek, nee, dit gaan nie werk vir my nie. So ek val terug op die ouwe, dit wat ek ken en ek verwerp vir Jesus. Okay, so dit is die tweede teken mark, dit is die skare. Maar dan is daar altyd, in enige vorm waar Jesus beweeg het, was daar altyd die teenwoordiging van die skrifgeleerdes. Die fariseers, sadiseers en die skrifgeleerdes. Daar sou altyd van hulle daar gewees het. En hulle was direk teenstrijdig met Jesus. Hoekom? Want hierdie man is bezig om ons heerskappy, ons beheer oor die volk te bedreig. Hierdie ou is bezig om te vat aan ons business, aan ons inkomste wat in die tempel inkom. Hierdie ou is bezig om totaal al radikaal te verskil met ons oor dieselfde ding, die profete en die skrifte, die Torah, die Mosesse wet. Zeg op, hoe sê dit in Engels? Mosaic law. Ja. So die uitleg van die wet. So hier sien jy die disciples, as ons lees, dan hoor jy Jesus praat met die disciples, indirect deur hulle na die skare in die achterkant wat moet hoor en wat die disciples later moet gaan oplei, en dan praat hy met die derde partij, die skrifgeleerdes en die fariseers. Ok, het ons om? Right. Kom ons lees Matteus 5 vers 38. Julle het gehoor, ok, so met die disciples, julle het gehoor dat daar gesê is deur wie? Die skrifgeleerdes. 'N oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. 'N oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Right. Waarna verwys daai oog vir oog en 'n tand vir 'n tand? Kom ons blaai gou na Eksodus 21 toe, vers 24. Eksodus 21, dit moet ons nou terugverwys na die wet van Moses, né? Eksodus 21 vers 24. Ons vat soms sommer af vers 22 af. En as manne met mekaar veg en 'n swanger vrou so stamp dat daar vrug afgaan, maar daar geen ander letsel is nie, moet hy sekerlik boete betaal soos die man van die vrou hom dit oplê, en hy moet dit deur skeidsregters gee. Sy rugby was al klaar daar. Maar is daar 'n letsel, dan moet hy gee lewe vir lewe, oog vir oog, tand vir tand, hand vir hand, voet vir voet, brandplek vir brandplek, wond vir wond, kwesplek vir kwesplek. En as daar iemand sy slaaf of slavin op die oog slaan, het dit beskadig, moet hy hom vry laat weggaan vir sy oog. Ok, so daar is ons die eerste verwysing terug na die wet toe, van wat die fariseers gele geleer het, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Kom ons kyk na die tweede een, Levitikus 24 vers 20. Wat vers 19, en as iemand aan sy naaste 'n liggaamsgebrek toedeel, soos hy gedoen het, net so moet ook aan hom gedoen word. Breek vir breek, oog vir oog, tand vir tand. Dieselfde liggaamsgebrek wat hy aan 'n mens toebring, moet ook aan hom toegebring word. Ok, dan die laaste verwysing is Deuteronomium 19 vers 21. Deuteronomium is 'n bietjie verder aan, 19 vers 21.
en jou oog mag nie verskoon nie, lewe vir lewe, oog vir oog, tand vir tand, hand vir hand, voet vir voet. Okay. So sou enige iemand stry dat dit baie duidelik hier is, nê? In 'n wet wat gegee is, en ek wil graag vir jou daai wet se naam lees, want dit is die goed is vir my vrek interessant, omdat ek kom ons nou nie uit kweekskool uit, so ek leer hierdie goed als langs die pad. Die wet se naam is Lex Talionis. Lex Talionis, the law of retaliation. The law of retaliation. Wat is retaliate in Afrikaans? Wraak. Weerwraak. Die wet van weerwraak. Ok. Vergelding, sal dit ook kan wees? Weerwraak, retaliate. Ek weet dit in rugby, as dit is een ouwe fout gemaakt word, kan jy nie, as hy vuilspel toepas, kan jy nie vuilspel terug toepas. Dit is retaliation. So as jy strafskop blaas uit my daar van skeidsregter wees, vir ou wat 'n vuis hou slaan, dan mag die tweede ou wat geslaan is, nie terugslaan nie, anders is dit, word die strafskop omgedraai. So, dit maak nogal in hierdie context heel sin, the law of retaliation, hoe dit gewerk. Daar was twee toepassings van die wet. Die een is toegepas in die heidendom, nee, in baie heidense koninkryke is die wet toegepas, baie nabij aan die manier van Israel, maar daar was een ernstige uitsluitsel by Israel, wat jy nie by die ander gekry het nie. Veronderstel om te wees met die instelling in Moses' tyd. Hoe God het ingestel het vir Israel, en hoe ander gelowe het in hulle koninkryke toegepas het, daar was 'n duidelike verskil. Nou, kom ons praat eers oor die wet. Die wet het gesê, jy mag nie aan iemand iets doen nie, en sou jy iets aan iemand iets doen, wat nie verdiend was deur daai persoon nie, dan sou dieselfde aan jou teruggedoen kon word. Maar, jy mag dit nie self, die vonnis, jy mag dit nie uitlever nie. Ok? So, wat gebeur, is daar moet 'n regter wees. Daar moet 'n hofsaak wees. En in die hofsaak, moet daar deur jou en getuies 'n voorlegging gemaak raak, oor wat die persoon aan jou gedoen het. En dan volgens dit wat gedoen is, het ons nou al paar keer gelees, wond wat toegedien is, jy het hom gebrand, jy het iemand in die vuur gestamp, en as hulle sou vind, dit was nie 'n ongeluk nie, maar dit was met bedoeling gedoen, dan sou die regter 'n uitspraak lewer wat sê, net soos wat jy hierdie ding gedoen het, gaan ook aan jou gedoen raak. En dan is daar 'n executor wat nie jy is nie. Iemand anders is. Gewoonlik dan nou, hulle noem het capital, nee, deur die regering. Die, whatever die regering van daai vorm was, of het nou 'n munisipaliteit was, en of het nou 'n staatsambtenaar was, daar sou op, of 'n polisieman, iemand sou dit uitvoer, om dan, as jy iemand met die vuis geslaan het, dan sou jy met die vuis geslaan word. As jy iemand met die mes gesteek word, gesteek is, dan sou jy met 'n mes gesteek gewees het. Hulle het letterlik gevat 'n oog vir 'n oog, en 'n tand vir 'n tand, en 'n wond vir 'n wond, en 'n brand vir 'n brand. Dit was letterlik hoe dit was. Maar, hier kom die verskil. Selfs die pagan gelowe het uitgevoer dat dit nie deur jou mag gedoen word nie. Jy mag nie self vergelde nie. Hier kom die verskil. Behalwe in Israel het al die ander ouens sosiale hiërargie gehad waar binne dit toegepas is. Menende, as ek 'n normale ou op straat was en ek sou 'n munisipale bestuurder wat bo my in sosiale kringe was, dit aangedoen het, dan sou die straf erger gewees het. Want ek is minder as hy. So hulle sou nie 'n oog vir 'n oog gevat het nie. Hulle sou gesê het 'n klein toontjie vir 'n hand. Want hy's bo my en sou ek dit gedoen het, hoe genaamd gedink het om te doen aan sê net maar ek veroorsaak dat 'n royal persoon se perd in 'n gat trap en die perd breek sy been en die prins val af en breek sy arm, dit sou verskriklik gewees het. Dit sou geweldige ondersoek ingewees het en ek sou heel waarskynlik skuldig bevind geword het want hy's daar bo en ek is hier onder. En die Here sê vir Israel, dit kom julle nie toe dat iemand bo aan 'n ander een is nie. Alle manne, alle mense is gelyk. Alle mense is gelyk in die oë van die Here. En daarom moet julle na Moses toe gaan en nou julle Moses se skoonpa kom na hom toe iewers in die woestyn om besoek hom. En toe sê hy vir hom, Moses, maar jy lyk vir my uitgebrand, dit staan, ons het eendag daaroor gepraat. Jy lyk vir my uitgebrand.
Want toe sê hy, ja, ek is, want al hierdie take. Toe vraag hy van, wat is jou take wat jy moet doen? En Moses sê vir hom hierdie klomp take, en hy sê vir hom, jy sal moet begin om vir jou hoofmanne oor 1000, oor 100 en oor 10 aan te stel, sodat die hofsaakies in die kringe, nie als na jou toe kom nie, dat het eerst hierdie ookie gedoen word, en as hy nie die antwoord het, en eskaleer hy na die volgende, so amper na die kleine hof, die munisipale hof toe, en dan spring hy op, en eventueel kom hy in die hooggeregshof. Dan is hy by Moses. Dit was dit. Dit was om hierdie saakies, van 'n oog vir 'n oog, en 'n hand vir 'n hand, en 'n tand vir 'n tand, uit te sorteer onder mekaar, waar alle mense gelyk is voor die Here. Ok, so ons by the law of retaliation. Nou, kyk gou wat doen die Here Jesus hierso met die skrifgeleerdes, nê? Hy praat met die disippels en hy sê vir hulle, julle het nou gesien en gehoor dat dit aan julle verduidelik is, dat jy mag retaliate volgens die aanklag of die aandoening teen jou. Maar hierso die skrifgeleerdes loop doen dit. Die skrifgeleerdes het het loop verder vat en het de taak loop maak van selfregverdiging, nie voor die Here nie. Die skrifgeleerdes en die fariseers het die mense geleer, jy kan dit maar doen, solank dit binne perke is aan wat aan jou gedoen is. Hoekom? Sodat hulle kan vergeld, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Hoe het hulle dit gedoen? Vanuit ons is hier bo en julle is daaronder. Want as julle dit nie mag doen nie, mag ons dit ook nie doen nie. So, omdat ons dit wil doen, om te af te werk na julle toe, moet ons julle toelaat ook met mekaar te doen, solank julle dit binne perke doen. Julle mag net 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand teen mekaar uitvoer. Maar ons, wat ver bo julle in sosiale status is, ons die geleerdes, ons met die papiere teen die muur, ons kan vergeld ver verby 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Want jy durf nie aan my vat nie. Klink dit vir jou bekend? Jy stry nie met pastoor nie, of met dominee, of met enigiemand nie. Jy durf nie kom met 'n vraagstuk of 'n dingetjie wat jy anders sien nie, want ek is bo jou. Ek is bo jou. En die Here sê, in my oë is alle mense gelyk. En hy sê nog verder deur te sê, leermeesters, wees verskriklik versigtig oor wat julle leer. Want julle gaan anders geoordeel word. Nou hoor gou mooi wat sê Jesus dan nou oor hierdie law of retaliation. Oor wat sê hy? Julle het gehoor dat gesê is 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Maar ek sê vir julle, dat julle 'n slegte mens nie moet weerstaan nie. Maar as iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander een na hom toe. Wat sê Jesus? Jesus sê, jy het nie die reg om te retaliate nie. Hy sê die reg is nooit ingestel, sodat jy dit mag uitvoer nie. Die reg is ingestel, sodat God kan oordeel, sodat 'n regter tussen hakkies kan oordeel. Wie is die ultimate regter? Christus. Wie is die een wat alles sien hoe dit gebeur en hoe dit is? Wat alles verstaan hoe dit werklik plaasvind? Christus. Daarom sê hy, vergelding kom jou nie toe nie. Maar my. En ek het dit ingestel vir Moses en op soveel plekke laat neerskryf, sodat dit deur 'n regsbank regverdig kan plaasvind. Wie van julle het al gehoor dat as daar 'n hofsaak is, sê iemand, dit gaan nie oor of jy skuldig of onskuldig is nie. Dit gaan daaroor wat bewys kan word. En dit gaan daaroor hoeveel jy kan betaal en wie jy kan bekostig om jou te verteenwoordig. Waar is die oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand regverdigheid in dit? Waar is Christus op wie alles gefundeer is, alles wat tot stand gekom het in terme van ons morele waardes en standaarde, kom uit die geskrifte uit. Dit kom hier uit. Wat is reg en wat is verkeerd? En nou dat 'n regter 'n oordeel moet vel, gebaseer op, jy mag nie retaliate nie, maar hy kan dit, hy verteenwoordig God. Hy besef dit eers nie. Of the jury wat daar sit,
En dan moet aanhoor wat jij doet. Ons allemaal hou van die Amerikaanse CP-verhalen en goeders en series wat ons kyk oor die jury moet besluit. Besef hulle die verantwoordelijkheid om verteenwoordigers te wees van Godse rechtsbank. Die Bijbel is totaal al weggevat uit al die hoofde uit. Daar is nie meer so help me God, the truth and nothing but the truth, so help me God nie. Is uit. Daar is nie meer die Ten Commandments, wat voor elke hof opgerig was, as een bewijs van the law of retaliation van Lex Talionis nie. Dis nie meer daar nie. Alles is uitgesandblaast. Dit mag nie meer daar staan nie, want dit offend die ander geloof. Maar dis waarop die rechtsbank gefundeer is. God sal besluit, en as die verteenwoordiger, die rechter, kyk na God, dan sal die Heere regverdig deur hom werk, na die ander kant toe. En Jesus sê, as jy my wil volg, teken jou reg af, tot retaliation. Hey, kom, maak het goed prakties. Geliefdes, kom, maak het goed prakties. Kom, klaar my gauw aan, van iets wat ek hier gedoen het. Kom, versprei gauw een story van my, wat die waar is. Nee? Dit is soos een klap in my gezicht. Dan nie? Dit is een vernedering. Dit is een klap in my gezicht. Weet jy, hoekom noem ons dit een klap in jou gezicht? Kan ek gauw vir jou die volgende vers lees? En dan wil ek gauw, jy moet gauw dit prakties daarby dink. Ek wil net gauw vir Sakkie laat opstaan, dat ek iets wil omwys. As iemand jou op jou rechter wang slaan, draai ook die ander ene om toe. Alright. Die meeste mense in die wereld is rechtshandig. Ek sê nie so nie. Stats sê so. Ok, Sakkie, kan jy gauw voor my kom staan. As ek vir Sakkie met my rechterhand op sy rechterwang wil slaan, hoe moet ek het doen? Ek en hy staan voor mekaar. Hy kan ook nie omdraai nie, want dan klap ek hom van achteraf. Die enigste manier wat ek hom moet my rechterhand op sy rechterwang slaan, is as ek een backhand doen. Maak het sin? Dis een backhand, dis van hierdie kant af. So dit is gesê, jy is nie waardig dat ek jou een regte klap gee nie. Jy is vernederend, ek verneder jou deur jou een backhand te gee. Dit was gesien as hoe ek jou verneder. Dit is precies gevat uit die tyd en die context van waar in Jesus daar gestaan het en met hulle gepraat het. Elke ou wat dit sou gehoor het, sou verstaan het, dat een backhand is een vernedering. As ek verneder jou om broers, dier jou een backhand te gee, jy is nie waardig om geklap te word, ordentlike klap te kry, of eers een vuist nou nie, ek backhand jou. En Jesus sê, nie alleen mag jy nie retaliate, teruggaan, revenge vat, terugslaan, omdat jy verneder is nie. Hy sê, doen een tweede ding, draai die ander wang op. Staan reg vir een tweede hou. Teken jou reg af tot verdediging. Teken jou reg af, as jy my wil volg. Teken jou reg af tot verdediging. Ons leer mekaar gereeld, ons herinner mekaar gereeld, dat ons niks uit die woord uit mag verklaar, as ons dit nie sien in Jesus' leven nie. Sien ons dit by hom? Ja. Sien ons die backhands wat hy kry, backhand, op vernedering, op onwaardige getuienis, op valse aantuigings, terwyl hy van Getsemane af beweeg, na die Sanhedrin toe, en voor die hof gedaag raak, dier die skrifgeleerdes, dier die selfde mense wat hier sou staan. Hoor jy, hoe sê hy vir hulle profeties, ek is die vervulling van Lex Talionis. Ek is die vervulling, alles word vervul in my. Hy gaan verder dit en sê, nie een jota of titel sal van die wet weggelaat raak nie. Nee? Nie een nie. Alles sal vervul word in my. En hy sê, vervulling van jy, van wet, dat jy nie mag vergeld as mens nie, maar God sal, deurdat hy gaan in die vals aantuigings, en hy vat die backhands. Soos een slagskaap na die slagpale, sonder om homself te verdedig. Jy sien dat jy my wil volg, sê Jesus. Praat met jou, disipel. Die ander hoor, maar ek praat met jou. As jy my wil volg,
moenie volg dit wat hulle vir jou sê, wat waarde vir hulle inhou nie. Volg my, wat self sal vergeld regverdig. Want ek is een regverdige rechter. Want wanneer ek terugkom na hierdie aarde vir die tweede keer, dan vel ek een regverdige oordeel oor hierdie aarde. Dan sal jou regsaak voor my kom. En die Here deur Paulus in Korintiërs sê hy, hoekom lei jy nie my skade vir my nie? Ek het die vers vir so lang gesoek, en ek het ongelukkig om hy gaan neerskryf, ek het dan net is 1 Korintiërs, jy kan hom gaan soek, maar hy sê daar, hoekom lei jy nie my skade vir my nie? Maar wat wil ek doen? Ek wil backhands uitdeel, na die toe, wat vir my aanvat, en my potentieel verneder in die openbaar. En ek wil my saak stel, ek wil myself verdedig. Dit is vir my scary, dit is vir my absoluut scary om te kyk na superhero movies. Mense gaan mos mal oor superhero movies, gaan kyk 'n bietjie hoeveel van hulle gaan nie oorwens nie. Gaan kyk 'n bietjie hoeveel van hulle begin nie met iemand wat te nagekom raak en die superhero kom stel dit reg nie. Hy kom verdedig jou en hy kom maak die slegte mens, kom ontklee hy in die openbaar, hy kom verneder hom. Jesus sê, so duidelik moet nie iemand, een slegte mens moet jy nie weerstaan nie. Laat hy klap, jou reg en jou geregtigheid is in Christus. Teken jou reg af om te retaliate. Dis is die eerste ding wat hy sê. Teken jou reg af. Die tweede ding wat hy sê, vers 40. En hy, wat met jou na die gereg wil gaan, en jou onderkleed wil neem, laat hom ook die bokkleed kry. Kom ons kyk gou weer na die konteks. Een typische Jood sou aangehaat het aan sy lyf. Een onderkleed, kom ons noem het, kom ons praat van een man, dan sê ons, een onderbroek, onderklere, een onderbroek. Hulle het dit een loincloth genoem. Dan sou hy aangehaat het een hemp, maar hulle sou het genoem het een tunic. Hy sou van bo af tot onder gegaan het, dit is een lang hemp. Jy sien vandag nog van hierdie lang hemde, hy sou boor sy onderkleed gehang het. En dan sou hy een bokkleed aangehaat het, wat hulle genoem het een cloak, of een mantel of een cloak, dis die regte woord wat ek gesoek het. Okay. Nou, ek wil gou vir jou hierdie gedeelte in konteks sit. Wanneer jy hof toegevat is of aangeklaas van iets wat jy iemand anders skuld, dan sou daardie persoon alles van jou kon eis, insluitende jou tuniek, jou hemp en jou onderklere. Hy sou dit kon eis om dit te verkoop om sy geld terug te kry, maar as een ding wat hy nie sou kon eis nie. Reg deur die bank sou jy nooit 'n man se bokkleed mag vat en maak nie saak hoeveel hy jou geskuld het. Jy sou nie sy klouk of sy mantel kon vat nie. Dit was sy reg om dit te bou. Hoekom? Want dit was sy bescherming teen die koue. Weet wat noem ek dit? Ek noem dit dignity, menswaardigheid. Die hof van sy dag het gesê, los daai bietjie menswaardigheid vir hom in plek. Los daai bietjie dignity vir hom in plek. Vat alles wat hy, as hy jou skuld, vat alles. Vat tot sy onderklere. Maar los sy mantel waarmee hy hom kan toemaak, en waarmee hy homself kan bedek. Teen die koue en teen sy skaamte, dat hy alles verloor het. Wat sê Jesus hier? Kom ons kyk wat sê hy. Hy sê, en as iemand met jou na die gereg gaan, en jou onderkleed wil neem, laat hom ook die bokkleed kry. Sê jy vir my, wat hoor jy? As dit die een ding is, as dit jou menswaardigheid beskerm het, as dit jou reg tot menswaardigheid was, wat sê Jesus moet jy afteken? Precies dit. Teken af jou reg tot menswaardigheid, tot dignity. Want hy, wat nie vader of moeder sal verlaat nie, bees of donkie sal achterlaat nie, plaas of reiding sal weggee nie, is nie waardig om my te
te volg nie. Ek kan nie vir jou sê wat dit vir jou moet beteken nie, maar ek weet hoe diep dit in my hart sny. Jy het my onmenslik hanteer, jy het my menswaardigheid beskade. Ons het versoeningskommissies om menswaardigheid te bepaal. Ons het 'n menseregte dag. Humanisme is aan die orde van ons dag en dit mag in die wêreld geld want ons is in hierdie wêreld, maar jy is nie van hierdie wêreld meer nie. Wanneer jy Christus volg, betuig jy met jou hele hart en siel dat jy gesterf het en dat hy nou in jou lewe. Paulus sê dit vir ons, dis nie meer ek nie, maar Christus in my. Die ouwe is verby, die nuwe het gekom. Dit beteken, Christus staan hier en hy sê vir die nuwes, disippels, teken julle regte af. Julle gaan basiese regte op hierdie aarde hê, wat julle kan uitoefen binne julle menslike reg op hierdie aarde, maar julle, wanneer dit aangevat raak, kan nie daarop klim nie. Julle kan nie daarop staat maak nie. Julle is in my, teken dit af, omdat ek myne afteken, sê julle. Hulle het alles van hom gevat. Die prentjies wat jy op die TV sien, is net omdat hulle naaktheid wil vermy. Hy het nie daar gehang te onderkleed nie. Alles is van hom gevat. Sy volle dignity en sy menswaardigheid van hom weggevat. Toe hy daar hang, toe hang hy naak vir my en jou. En hy gee, soos ek gesê het vanoggend, hy gee sy seun. Hy gee sy seun sy menswaardigheid, sy dignity, sy naaktheid. Hy gee alles vir my en jou. En Jesus sê, ek gaan dit vervul. Ek sê dit nie vir jou omdat dit lewe word. Sê, ek is op pad soontoe. Jy gaan dit ook moet leer om dit af te gee. Vers 41. En elkeen wat van jou 1 myls afdwing, loop ook met hom 2 myls saam. Jy geweet dat die Romeine wat hulle self sosiaal verhewe gesien het, bo, 'n Israeliet, bo 'n Hebreër, het 'n reël ingestel in die tyd wat Jesus op aarde was. Daai reël was, te enige stadium, wat 'n Romeinse soldaat by jou verby beweeg, maak nie saak waantoe jy op pad is nie, maak nie saak watter afspraak jy het nie, maak nie saak hoe haastig jy is nie, as hy by jou stop, en sê vir jou, dra my goed, al is dit hoe blatant, aspris, nee, wat hulle heel waarskynlik baie keer gedoen het, aspris gewees, hey Jew, stop, hierso is my goedjies, dra dit vir my, toe het die Romeinse hof 'n reg ingestel, so dat die amptenare dit nie kan misbruik nie, net 'n bietjie daarmee spot, en veel wys, ons is bo julle, ons Romeine, en gesê, het mag nie verder wees as Romeinse myl nie, bietjie minder as 'n myl wat ons vandag ken, so kom ons sê 1.56, myl is 1.4 kilometer, ok, by ons sê 1003, ok, as die Romeinse myl, ok, right, 1000 paces, right. Vir 1000 tree, hoe ook al lang jou tree nou daai dag was, sal jy nou stop met waantoe jy op pad was en jy belangrik geag het. En jy sal my belange bo joune stel. En Jesus sê, jy sal nie daaroor moun, as dit met jou gebeur, dat iemand anders homself bo jou stel nie. Jy sal nie net die myl loop nie, jy sal dit dubbel doen. Loop nog 'n ekstra een. Want weet jy wat gebeur by die eerste een? By die eerste myl is dit jy doen wat ek vir jou sê om te doen. By die tweede myl begin konfronteer jy die ou se hart wat vir jou die opdrag gegee het. Want daai ou weet, jy hou nie daarvan nie. Daai Romein weet, hy is besig om jou te irriteer. Hy is besig om jou te verneder voor die mense. Nou wat doen jy? Jy gaan by Lex Latreoni verby. Jy gaan by hierdie wens verby. Jy gaan by jou eie sekuriteit en jou status verby. En jy sê, dis reg, kan ek het vir jou nog 'n myl doen? En dan gaan sit jy dit aan die ander kant neer, met 'n glimlag. Dis wat Jesus vir die disippels sê, hou op so moun oor julle omstandighede en die autoriteite wat bo julle aangestel is. Hou op so moun oor wat hulle van julle vra, wat julle voel, julle nie toekom en onregverdig is. Hey man, ek hoor myself.
Ek hoor myself oormoun oor wat hierdie staat vir my oplê en hoe ek het moet doen. Wat ek hiervan hou nie, want wie gee vir hulle die reg? Dan sê Romeine 12, Romeine 13, geen autoriteit is aangestel deur jou, sonder dat God daai autoriteit aangestel het. Soos ek wil rebelleer, weet en weer rebelleer ek. Ek rebelleer teen die Here. En daardeur sê ek nie. 'N Kind van die Here moet kyk oor ongeregtigheid geskied nie. Dis nie wat ek sê nie. Die Bybel sê dit ook nie. 'N Kind van die Here sit in 'n hoekie en bly stil as ongeregtigheid rondom gebeur. Hy staan op daarvoor. Maar hy is nie bang vir die konsekwensies daarvan nie. Hy is nie bang nie. Daai hulle toe Jesus gekruisig is en sy krag was te min menslik om die kruis te dra die hele pad, het die Romeinse soldaat vir Simon van Sirene wat langs die pad gestaan het gesê, sal jy asseblief sy kruis dra? Nee. Hy sê, kom hierso. Dra dit. Want hierdie wet was klaar ingestel. Dat as 'n Romein met jou praat, 'n soldaat, dan moet jy dit doen, anders rebelleer jy en is jy strafbaar. So, wat het ons so ver gesien? Afteken van ons reg tot dignity of menswaardigheid. Afteken van ons reg tot revenge. Afteken van ons reg tot legal rights. Ek het die reg tot sekuriteit. Ek het die reg tot my property. Ek teken my eiendom af, ek teken my sekuriteit af, selfs as iemand die klere aan my lyf wil vat, moet ek dit gee, sê Jesus. Nou wil ek druk op 'n bitter seer pinkie vir my en vir jou. Wat is iemand my grond kom vat? Wat is iemand my grond kom eis? Sonder vergoeding. Hierdie een dingetjie wat in ons boeregemeenskap so sensitief is, is die afvat van grond sonder vergoeding. Hoe het ek gereageer toe die eerste ouens in Bapoi se plaas gevat het wat ek geken het? Hoe het ek gereageer teenoor hom? Saam met hom. My hart was vol wraak. My hart was vol revenge. My hart het nie vir Lex Talionis ingehaat, the law of retaliation, goddelike manier. My hart was, kom, dan kom kyk jy as jy by my kom draai. Ek kan skiet. Ek het 'n gun. Ek kan skiet, kom, kom vat. En ons het verlede week vir mekaar gesê, as jy 'n kind van die Here is, dan teken jy jou reg af tot eiendom, want jy is die rentmeester. En hy, Christus Jesus, is die eienaar. En Jesus sê vir sy disippels, die eenvoudigste manier om dit te oefen, is om te sê, selfs die klere aan my lyf, is die Here se. As iemand dit eis, en die Here laat dit toe, dat hy dit eis, gee dit vir hom, gee sommer die bootlet ook, wat jou menswaardigheid is. Afteken van my regte. Ek teken my regte af. Die woord relinquish, die Engelsman sê, relinquish your property. Weet wat beteken relinquish? Ek lees dit vir jou. Voluntary cease to keep. Voluntary cease to keep. Give up. Leave behind. Give over. Jesus sê vir sy disippels, julle sien hoe beskerm die skrifgeleerdes alles wat hulle sin is. Hulle pas nie die wet reg toe nie. Die wet sê, teken dit af. Ek besit alles en ek sal oordeel oor wat jy moet hê en nie moet hê nie. Daarom vertel hy later die gelykenis van die uitdeel van die talente en die muntstukke. Hy vertel dit. Vir die een het ek soveel gegee, vir daai en soveel, vir daai en soveel, en toe ek terugkom, toe eis ek, wat het julle daarmee gedoen? Hoe het julle dit bestuur? Dit is nooit een van hulle sin gewees nie. Dit het die eienaar sin gebly die hele tyd. Jesus sê, teken af, gee vrywilliglik weg. Moet dit nie ag jou eie nie, bestuur dit vir die koning. So ons het afgeteken ons reg tot verdediging. Ons het afgeteken ons reg tot menswaardigheid. Ons het afgeteken ons reg tot eiendom en persoonlike liberty. Luister gou 'n bietjie hier. Persoonlike liberty, wat beteken dit? En elkeen gee aan hom wat iets van jou vra en wys hom af wat van jou wil leen nie. Wag. Here, iemand vra van my iets en ek moet dit gee. En as iemand by my wil leen, moet ek nie hom weerhou nie.
Ja, sê die Here, want dis joune nie. Want die woordjie liberty beteken die volgende: the state of being free within society from oppressive restrictions imposed by authority on one's way of life, behavior or political views. So ek moet my persoonlike liberty afteken. Wat moet ek afteken? Ek teken af my status, my reg tot vryheid binne in 'n omgewing sonder die onderdrukking van autoriteite op my manier van dinge sien, insluitend in my lewe, lewenstyl, my optrede en my politieke views. Ek moet dit afteken. So ek teken my reg af om die lewe te kan lei soos ek kies. My reg tot vryheid van spraak. My reg tot vryheid van keuse. Dis liberty. Dis hoekom die groot standbeeld opgerig is. Gaan net vir julle geskiedenis agter die standbeeld vertel jy, want dis boos. Maar dis waarvoor die algemene Amerikaner dink die standbeeld staan, is my reg om te kan kies hoe ek my lewe wil lei. En Jesus sê, geliefde Suid-Afrikaner, as jy my wil volg, teken jou reg af en volg my. Vir elke een wat vir Jesus, wat hy na toe genader het, as 'n disipel, het hy gesê, volg my. Volg my. Petrus, vang niks. Jesus op sy boot staan en leer, en hy sê, gaan in. En hy sê, Here, verstaan u nie. Ek het die hele nag deur gevang, ek het niks gevang. Maar op u woord sal ek ingaan. Jesus sê, van gooi jou net aan die ander kant. En hulle vang so baie vis, dat hy nog 'n bootjie moet roep, om die vis buite te kry. Die vangs van sy lewe, ek sien die visserman hier voor my sit, ek kry die foto's, ek sien die foto's op julle Facebook, en op julle WhatsApp profiles, van as julle een mooi vis gevang het. Nee, ons is trots daarop. Hier het Petrus die vangs van sy lewe. En toe hy op die rand kom, toe die Jesus vir hom, los het, en volg my. En hy doen het. Hy teken sy reg af tot hierdie massiewe wins wat nou die forum lê. Is die grootste besigheidsdeal van sy lewe en hy wys dit weg. En hy volg Jesus, want hy het sy reg afgeteken om te kan kies. En hy het sy reg ontvang om te kan gehoorsaam wees. En hier wil ek nou oorbeweeg na wat hierdie laaste 2 dae met my en Adrie gebeur het. OK? Herhaal. In Matteus 5 vers 38 tot 42 sê Jesus, jy het nie regte nie. Wanneer jy my volg, dan teken jy jou regte af. Jy het die reg tot een enkele ding. En hierdie ding wil ek vir jou vertel. Speel af. Soos volg. Ons kry 'n boodskap van 'n vriendin van ons in die noordelike voorstede. Dat haar man het 'n verskriklike ernstige beroerte gehad. Het in mekaar gesak en hulle is met hom hospitaal toe. Right. 24 uur later, ons is op pad oor die berg vir besigheid en Heidi het 'n verjaarsdagpartytjie en ek sal haar gaan aflaai by die partytjie en dan sal ek nou al my besigheidsdraaiery en dan sal ek haar eventueel nou weer kan optel. Terwyl ons ry, kry ons die boodskap. In fact, die nag het ons die eerste ernstige boodskap gekry. Dit lyk glad nie goed nie. Sy koers is sky high, sy bloeddruk is deur die dak. Dis alles baie slegte tekens vir iemand broer gehad. Ons sit met iemand in ons midde wat hierdie taal sal verstaan. Terwyl ons soontoe ry, kry ons die boodskap dat die kans is goed dat hy breindood is. Men het hom onmiddellik gevat. Onmiddellik. Daar was nie 'n wag nie. Hy was uit sy sportklas uit is hy reguit gery direk hospitaal toe. So normaalweg is dit reversible. Nê? Beroertes is reversible. Ons sit met iemand wat die Here genade oor uitgestort het en wat die effekte daarvan klomp van die effekte gereverse is. Stap normaal alles. Hierdie man is 40 jaar oud. 40 jaar oud. En terwyl ek met my tweede afspraak sit, beleef ek die Here in my hart praat soos wat ek hom ken. As ek nou vir jou sê,
Dat ik weet wat die Heere van my sê, soos hy het my gesê om te gaan stap, en al die ander goed wat ek geweet het, ons hierna toe moet kom, dat ek weet, sonder twyfel, hierdie is die stem van die herder wat praat, hoor ek hy in my hart vir my sê, gaan hospitaal toe. Ek sou nie eers gegaan het nie. Sy gaan hospitaal toe. En dan gaan bid jy vir daai man. En dan gaan staan jy by hom, sodat hy kan terugkom in die lewe. Tannie Wilna beleef het met my hele hart volledig. En ek sê, Here, hierdie is nie cheap nie. Hierdie is nie tyd vir games nie. Maar ek is op die chiropractor se tafel, hy is besig met my, maar ek kan niks, ek weet nie, ek is net in my kop, ek kry net klaar, ek moet by die hospitaal uitkom, ek moet nou daar uitkom. En ek ry hospitaal toe, en ek gaan staan in die hospitaal. Nou is die vroukie en haar kinders daar binnen. Een ma van 2 autistische kindertjies. Sy verloor haar sister aan een moord. Haar sister word vermoor, terwyl sy Stellenbosch is. Net daarna verloor sy haar ma. Net daarna verloor sy haar pa. En nou haar man. 2 autistische kinders. Kan ek jou sê wat dier my hart gaan? Wat dier my hart gaan is, daar sit my vrou na massieve ongeluk. Maar die Heere gaan genade, sy is terug. Hier sit Fafa na massieve beroerte, en ons het hom terug, en sy familie het hom terug. Wat het sy verdien daarvoor? Wat er kaarte is vir haar uitgedeel? Wat sy nou mee moet opruit? Dit is mos onregverdig. Dit is wat dier my hart gaan. En ek sê, Heere, die enigste ding wat ek nou aan vasthou, is dat u hierdie man uit die dood uit gaan opwek, sodat sy nie verder hierdie 2 autistische kindertjies hoef groot te maak nie. Dit is nie 'n normale uitdaging met 2 of 3 kinders nie. Dit is 'n challenge met autistische kinders. Hulle is anders. Lieflike 2 kindertjies, maar dit is 'n uitdaging. En ek staan in die hospitaal, en ek staan so by die een venster, en ek staan pleit voor die Here om nie hierdie ding in my hart iets te maak wat ek hier wil hê, dit moet wees, die meende. Enigsins dat mense sal sê, wat het hier gebeur nie? Nee? En tweede, dat ek hier sal twyfel in wat hy sê nie. En ek sê, Vader, wil jy nie asseblief dit nou in my hart bevestig met woord nie? Asseblief. En soos ek nou hier staan, nou, jy kan nie vir my nou sien nie, maar soos wat ek in die Bybel, in die staande bid, is my Bybel oop, en my vinger maak so half 'n merkie, en ek staan 'n bid, en my vinger maak 'n skeiding tussen die bladsye, en ek beleef, maak oop jou Bybel, en toe ek my Bybel daar oop maak, toe maak ek hom oop, by Jeremia 1. Laat ek het vir jou lees. Laat ek het vir jou lees. Jeremia 1. Hier staan die volgende. Natuurlik is dit 'n skrif, wat die Here vir my gegee het, toe ek moes gaan stap het, in 2010, as 'n bevestiging, so dit lê al klaar, verskriklik na by my hart, maar ek het nie hierdie gaan soek nie. Ek roep jou as 'n profeet vir die nasies, hier in die volgende lees ek, toe het ek gesê, ach Heere, voorwaar, ek kan nie praat nie, want ek is jonk, maar die Heere het vir my gesê, moenie sê ek is jonk nie, want na wie ek jou ook al stuur, moet jy gaan. Na wie ek jou ook al stuur, moet jy gaan, en wat ek jou ook al beveel, moet jy spreek. Wees vir hulle nie bevrees nie, want ek is met jou, om jou uit te red, spreek die Heere. Ek is met jou, om jou uit te red. Ek stel jou vandag aan. En toe die Heere sy hand uitgestrek en my mond aangeroer, en die Heere het vir my gesê, hiermee lê ek my woorde in jou mond. Stel jou vandag aan oor nasies en koninkryke om uit te ruk en om te gooi en te vernietig en te verwoes, om te bou en te plant. En ek sê, Heere, ek weet dat ek weet wat ek nou moet gaan doen. En toe sy met die kindertjies uitkom, toe vraag, kan ek asseblief net 1 minuut alleen kry in sy kamer? Leep machine, is al wat om in die gang hou, sy machine. Het sy hart laat klop, en die suurstof deur sy longe laat gaan. Ek stap in die kamer in, en ek gaan staan daar met die volle geloof, met... Daar kan nie meer geloof in my hart wees op daai stadium, as wat ek nou beleef het, ek moet gaan doen. Bevestig is in die naam van die Here Jesus Christus, deur sy heilige woordie. En ek gaan saan daar, en ek sê alles, en ek bid alles, en ek smeek alles, en ek spreek alles.
en niks gebeur. Op een stadium kom sy vrou en hy drie daarin en sy sê, hy knip sy oog. En toch, jy begin het nou, hy gaan sy oog opmaak. Maar hy maak hy sy oog op. En ek is uit. En ek is verder na nog twee afspraken toe, maar niet lus, soos sy, my aandag was hier daar nie, my kop was daar nie, ek is met die ding in my hart bezig, die wind is uit my seile uit. Want ek het geweet wat die Here gesê het vir my. En toe ons hy marig terugry, ek tel vir hy op en ons gaan terug. Sy het nog een beetje ongestaan met die kinders en so, en ons is later weg en ons kry die boodskap. Rondom 12 uur, denk ek, het hulle die machine afgeskakel, en die shutdown proces het begin, en 25 oor 4 was die aantekening van die dood. En ek sê vir haar, die wind is uit, my seile uit geestelik, dis uit. En ek stoei met die Here, en ek los vir die enigste ou wat ek weet, my mentor is wat ek weet, baie meer in die lewe deurgegaan het, as ek, en ek kyk op na die manier wat hy saam met die Here stap, ek los van my boodskap, ek sê, o broer, nou moet ek net vir iemand kan sê, wat ek weet die bediening verstaan. Sê, die wind is geestelik uit my seile uit, ek verstaan nou niks. Ek verstaan nou niks wat hier gebeur het, want ek het beleef dat ek weet wat die Here sê, ek los van my boodskap. Voor hy my bel, stuur hy aan over my boodskap. Hy bel my en ek en hy praat oor die ding en ek sê vir my, ek kan nie redig nou praat, ek is plat, ek is geestelik plat in die grond. En hy sê vir my, hy sê, Bouk was by 'n kamp en by die kamp in die worship, sê die ou die volgende van vooraf. Hy sê, en dis hoekom ek wil hê, ons moet kyk na I Surrender All, nê? Ons liedjie wat ons sing, is I Surrender All, All to Jesus, I Surrender, All to You, I Freely Give, I Will Ever Love and Trust You in Your Presence Daily Live. I Surrender, I Give Myself to Thee. Kan julle sien, alles wat Matteus 5 oor praat, I Give Freely, ek gee af, ek teken my regte af, ek het niks, ek besit niks, ek is hier vir u, alles is iets en ek gee als. Hy sê in die ou sê daarvoor, as jy sê, I surrender all, dan sê jy daarmee saam, I surrender my right to understand. Ja, en het sak in my hart, ek gee my reg oor, om te verstaan. Want as ek als kan verstaan, beteken dat ek kan het uitfigure. Hoekom het my vrou 'n tweede kans, hoekom het Fafa 'n tweede kans, hoekom sterf John? My reg om te verstaan, teken ek af. Hoekom dinge rondom my gebeur? Omdat hy die reg het, as die regter, om uit te voer, soos hy goed dink. Omdat hy in beheer is, is ek nie. As ek dit kon verstaan, dat ek in beheer, maar ek kan nie. Daarom surrender ek my reg om te verstaan. En daarin begin groei in my hart. Ek het nog nie vrede nie, maar het begin groei in my hart. Daar die Here vir my sê, en my ou broer bel my terug. En my ou broer bel my terug. En ek wil net gaan oopmaak, dat ek seker is, ek sê vir julle wat ek aangeteken het op my selfoon toe hy my bel. Maar hy, nie is hy daai nie. Oeps, ek hoop ek het nou die, ek hoop regtig ek het nou die recording afgesit hier, en ek het nou gesê close all, maar toe maar dan sal ek 'n volgende recording uitsit, en mense sal my obviously daar moeilikheid gaan gas gee, nee, gelukkig loop die recording nog, ok, hy bel my en hy sê vir my die volgende, hy sê, uit 'n kinderhuis, een van hulle kinderhuise, hulle bestuur 160 kinderhuise oor die wêreld. En hy sê, een van hulle kinderhuise sit op die Ewenaar, en die kinderhuisbestuurder en die kindertjies daar binne bly in 'n sinkhok. Hy sê, dis 'n oond. Hy sê, hulle bid al hoe lank vir 'n uitkoms daar, vir beter omstandighede, nee, met vervolging rondom hulle daar, maar die Here verander daar niks. En hulle praat met hierdie bestuurder van die huisie, van die kinderhuisie. En hulle sê vir hom, hoe hou jy dit uit, onder die omstandighede wat jy verander het? En hy sê, die ouse woorde was die volgende. Hy sê,
My gehoorzaamheid is my enigste succes. Hy sê, dis al wat ek op kan staan, is dat ek gehoorzaam is en wat ek hoor om te doen. En hy sê vir my, bou, as jy gehoorzaam was, en wat die Here gesê het om te doen, dan was dit jou sukses, want jy kyk vas aan die uitkoms van die saak. Ek, wat voor julle kom staan, en vir julle kom getuig het, van hoe die Here vir ons by 'n miskraam, voor 'n miskraam gesê het, vertrou jy my vir die uitkoms, of vertrou jy my? Ek, wat daardeur gegaan het, en 'n getuienis daarvan het, om nie die Here te vertrou vir die uitkoms, maar om hom te vertrou dat hy beheer is, het die wind uit my seil uit, oor die uitkoms nie was, wat ek gedink het moet wees. Terwyl my gehoorsaamheid en jou gehoorsaamheid die enigste sukses is, dis die enigste barometer waaraan ons enigiets kan meet as kinders van die Here, is was ek gehoorsaam. Nie wat was die uitkoms nie. Dis in sy hande. Het hy nie sy woord gestand gedoen nie? Hoe weet ek wat in die laaste oomblik in daai persoon gebeur het? Hy sê vir my broer, weet jy dat die gehoor is die laaste gedeelte wat shut down wanneer iemand sterf? Weet jy dit? Yes! Hoe weet jy wat in die geestesrealm gebeur het in die persoon se hart, terwyl jy daar gaan staan het, en die evangelie gaan proklaim het, en die bloed van Jesus oor hom gebid het? Hoe weet jy wat daar gebeur het? Hy sê, daar ons 'n destinasie kon geskuif het, van een plek, van die hel naar die hemel toe, in 'n oomblik. Sy lewe kon opgewek wees, en jy kyk vas in die fisiese lichaam. Nie dat ek sê, dit is so nie, ek sê, hy sê, dit kon gebeur het, maar jy meet dit aan die uitkoms. Gehoorsaamheid is die enigste barometer van sukses. Hy sê, hy en sy vrou is besig met kinders in opleiding, en 12 jaar lang stap hulle kind, met 'n kind wat verwerp is. En na 12 jaar, toe die kind klaarmaak met skool, toe kom die biologiese ouers, waarvoor hulle gebid het om terug te kom, kom claim hom nou terug, want nou kan hulle grant, social grants kry vir die kind. Nee? Alles wat is niet voor my. Hulle sê hulle release die kind terug, maar hulle kry die informatie dat hy terug gaan in 'n drug lord se huis in. Terug gaan in 'n drug lord se huis in. Hulle gooi hulle kind vir die wolwe. En hulle sê hulle ween voor die Here oor hierdie kind se lewe. Hy sê die skrif wat die Here vir hulle bring, is die skrif van Martha wat die olie uitgiet oor Jesus se voete en dit met haar hare afdroog. En die disippels wat allemaal sê, what a waste! En wat sê Jesus vir hulle? Los haar. Sy doen 'n lieflike ding. En hy sê vir my, bou, sy het gedoen net wat sy kon. Sy het gedoen net wat sy kon en het was 'n lieflike ding in die oog van die Here. Wanneer jy gehoorsaam is, doen jy net wat jy kan. En is 'n lieflike ding in die oog van die Here. Maak nie saak hoe die res rondom jou daarna kyk. Ah, kyk hoe vuil hy. Weet jy, hoekom het ek alleen in sy kamer gegaan? Want ek was bang iemand gaan saam en sê, kyk hoe vuil jy. Kom, ek bely dit voor jou. Kom, ek bely dit voor jou. Dan ek het soveel vrede, dat die Here gisteraand kom sê, Moses gaan woestyn toe, as 'n prins, en hy gaan lei sy volk uit, en hy kry die belofte van die beloofde land. Sou jy dink, na sy dedication, eers 40 jaar in die woestyn, en toe weer 40 jaar in die woestyn, moet die volk uitlei. Sou jy dink, sy dedication, sy sukses, moes daarom wees, om die beloofde land in te gaan. Ha? Kyk wat het ek ingesit, Here. Kyk wat het ek, kyk wat gooi ek in die bannie, kyk wat offer ek op. En wat sê Sakkie vanoggend, wat sê die Here vir hom toe oor sy kind? Hy sê, wat het ek opgeoffer vir jou? Jy kyk wat jy opoffer, wat het ek opgeoffer vir jou? En Moses gaan nie die beloofde land in, maar Josua. Omdat hy ongehoorsaam was om die klip te slaan, maar ek sou dink, Jesus, Here, u genade is dan genoeg om daai een dingetjie te vergewe vir al hierdie 80 jaar se dedication. Maar die Here se plan was Josua, nie Moses nie. Hy het doods vir Moses gesê, jy gaan ingaan, hy het gesê, bevry die volk. Moses het gedink, my uitkom sal daarom wees om in te gaan. Jy sien wat ek en jy verdien niks. In sy plan het ek nie die reg tot enig iets nie. Ek het nie die reg om aanspraak te maak op niks.
want ek het die reg tot gehoorsaamheid. Dis al. Ek het die reg tot gehoorsaamheid. En daardeur die voorreg om hom te volg. En Paulus sê, as julle my dan wil vervolg, het ek die voorreg om soos my verlosser te sterf. Hy sê, dis vir my beter om na die Here toe te gaan, ek is in die tweestryd, ek wil gaan, maar is vir julle beter dat ek bly, want ek het nie reg tot keuse nie. Dit sal die Here self besluit. En ek het nie meer my eie lewe lief nie, want ek het nie reg tot veiligheid en nie reg tot gesondheid nie. Ek het nie reg nie, ek teken dit af in die reg tot gehoorsaamheid en te gaan waar hy wil gaan en om te spreek wat hy sê om te spreek, want ek raak jou mond aan en daarom geliefdes moet ek ongelukkig in hierdie bediening sê wat die Here sê. Al kry ek teenkanting en vervolging en al moet die staat my iets aandoen, ek het nie die reg tot beskerming van myself of enigiets nie, maar net, en jy ook nie, maar net om gehoorsaam te wees. En ek sluit af. Ek sluit af. Paulus, die wat een driekwart van die Nuwe Testament vir my en jou laat opteken, Paulus die vervolger, wat sê ek is die grootste sondaar, die vernaamste van hulle allemaal, die genade is so groot dat hy my red uit die dood, Paulus ontvang een doring in die vlees. Een engel van die Satan wat ontslaan met die vuis. En ek smeek die Here, ek pleit om die Here, vat het van my af weg. Net soos wat Jesus pleit en sê, kan nie die beker nie, maar by van verby gaan nie. En die Here sê vir Paulus, Paulus, my genade, gaan nie weg van dit nie. Want dit, daai doring wat jy wil, moet wegvat, dis daai doring wat jou onafhanklikheid voor my hou. Dis daai doring wat jou op jou knie hou voor my. As ek dit wegvat, gooi ek jou vir die wolwe, dat jy in selfgeregtigheid loop. En dis wat Jesus eindelijk vir die fariseers indirek sê. Hy sê, julle gebruik die wet om julle self en julle werke te regverdig. Maar as jy my wil volg, gee prys jou sosiale status. Gee prys alles, word wedergebore, word een disipel en volg my, gee alles prys. Dis wat hy van Nikodemus sê. Nikodemus, jy verstaan eers die aardse goed, hoe gaan jy die hemelse verstaan? Jy wat die leermeester is van Moses' wet, moet weet dat ek is die vervulling van die wet. Hier staan ek voor jou. Gee alles prys, volg my. Maar dis te veel om prys te gee. Ek sê nie Nikodemus het nie, want Nikodemus was by die kruis. En hy saam met Simon van sy ag van Josef van Arimatea het die lijk afgekoop by Pontius Pilatus. So ek weet nie wat met die twee mense gebeur het nie. Maar Jesus probeer verduidelik, soos die twee manne gehoor het, moet die res ook, maar julle wil nie, daarom kruisig julle my. Want ek is 'n bedreiging vir al julle regte, vir al julle social rights. En Paulus, sy doring in sy vlees word nie weggevat nie. Geliefdes, die Here ruk my, maar hy bring sy vrede terug. Hy ruk my, dat het is nie in my hande nie. Solank ek doen, en jy doen wat hy sê, al kost het jou jou regte, al kost het jou jou gewildheid, al kost het jou jou aardse sukses, en jou dignity, jou menswaardigheid, doen net dit, dan is jy suksesvol in sy oog. Dan kan ek aan Jesus Paulus sê, ek het hierdie wedloop voltooi. Nou is het nie meer ek wat lewe nie, maar Christus in my. Yes, Christus in my. Ek het hierdie wedloop voltooi. I have run the race, I have kept the faith. Daarom kan Stefanus sterf, terwyl sy menseregte, sy dignity van hom weggevat word, moet 'n glimlag. Hy sterf met 'n glimlag, want hy sê wat? Ek sien staan. Ek sien hom staan. Jesus staan op en salieer die een wat sy regte prys gee en sê, salig is jy wat vervolg raak, gaan vat die begin van Matteus 5, salig is jy as al hierdie goed met jou gebeur, gaan kyk hoeveel van daai goed is lekker dingetjies, salig is jy as jy jou reg tot dit prys gee, jou reg tot dit, even jou reg tot gesondheid en lewe op die aarde, want jy is nie meer van hierdie aarde nie, jy is net op hom, gee het af,
teken eraf. Hoe vinniger ons het afteken, hoe vinniger, wanneer die moeilijkheid komt, gaan ons met een smaal sê, ek sien vir Jesus staan, want ek het het klaar afgeteken. Dis klaar weg. Selfs my reg op gebedsverhoring. Selfs my reg op gebedsverhoring, sakkie. My reg op gebedsverhoring, volgens hoe ek dit sien. Ek weet nie wat die Here daar gedoen het nie. Ek is wonderstel om die Here te loof en prys vir die geleentheid, om nog te kon praat, terwyl daar nog gehoor was. En die woorde naar die siel toe kon gaan, en die siel nog kon besluit, ek weet nie wat daar gebeur het nie. Ons besef nie, dat die brein is een lichaamsorgaan. As die brein geshut down is, is die siel nog daar. En wat sê Jesus moet gered raak? Die siel. En daarom kan ek in sy vrede hê, maar, dit vat die weg, die ontzaglike omwenteling in daai gesin, en dan die woorde in ons hart wat sê, is jy wel goed welwillendheid bewys, weduwee en nie wees. Weduwee en nie wees. Laat ons kyk na die weduwees en die wese onder ons. Laat ons moeite maak met hulle. Nee? Laat ons kyk, laat ons omgee. Laat ons omgee na die weduwee en die wees. Daar, kyk ons mooi na hulle. Kom ons gee hulle liefde, bystand. Dit is diens aan God. Nie werke wat mense hoef te sien nie. Dit is ons reg om gehoorsaam te wees aan die opdragte wat hy gee. Mag die Here hierdie woord in jou hart laat sink en vasmaak en laat uitleef in 'n werklikheid wees terwyl ek en jy disippels is op hierdie aarde van Christus. Mag ja, ek ankel, iets lees? Sê. Die doxologie wat Paulus geskryf het oor diepte en rykdom en wysheid en kennis van God. Hoe ondeurgrondelik is u oordele en onnaspeurlik u weë. Want wie het die gedagtes van die Here geken? Of wie was sy raadsman gewees? Of wie het iets aan hom gegee dat het hom vergeld moet word? Want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Syne is die heerlikheid tot in alle ewigheid. Ja, amen. Amen. Dan sluit ons om af met amen. Romeine 11 vers 33. Romeine 11 vers 33. Die lofsang.